Dis nuustyd op SABC 2. Welkom by ons bulletin. Goeienaand ook van my. Hier is die dag se hoofnuus. 'n nuwe veelparty koalisie ooreenkoms is in Nelson Mandelabaai onderteken wat moontlik bestendigheid in die metro kan beteken en beter dienslewering vir inwoners. Die ooreenkoms is deur die DA, ACDP, Vryheidsfront Plus, African Independent Congress, Ubuntu Integrity Movement, IDM en PAC onderteken. Die nuwe koalisie het gesamentlik 56 setels in die raad en gaan poog om die huidige ANC-geleide koalisieregering uit die kussings te lig. Weens binnengevegte is die ANC-koalisie, wat die afgelope 8 maande in beheer was, se magte besig om te verkrummel. Whilst we may all have different philosophies, we understand that the people of Nelson Mandelabaai can't eat philosophies, and ideologies don't necessarily mean delivery. And so we've come together today around a program of action that's going to put Nelson Mandelabaai on a new trajectory. Die huidige ANC-koalisie het ook 56 setels. Ten spyte van die gelyke getal setels is opposisiepartye vol vertroue dat hulle binnekort in beheer sal wees. We will be hypersensitive in our rejection and elimination of corruption. It is not going to be our aim to say no, let's turn a blind eye to corruption. No matter how little the traces of corruption we see, we will raise the alarm. In this coalition, the ACDP councillors will continue to put forward ideas and plans to address the new pandemic, the pandemic of fraud, corruption, irregular and wasteful expenditure in the city. Die EFF is nie deel van enige koalisie nie, maar het aangedui dat hy nie die ANC gaan ondersteun nie. Die nuwe koalisie se volgende stap sal wees om 'n mosie van wantroue teen die huidige burgemeester in te stel. In Kimberley in die Oos-Kaap is die man wat daarvan beskuldig word dat hy 'n 9-jarige meisie in Mei vanjaar verkragt het, borgtog geweier. Die 56-jarige werknemer van die Oos-Kaapse Departement van Onderwys in die Namakwa distrik bly in aanhouding. Die Noord-Kaapse Departement van Onderwys sê hy het ook stappe teen sy werknemer gedoen. Die Noord-Kaap Departement van Onderwys het 'n amptenaar van die Namakwa streekskantoor tydelik geskort na sy arrestasie vir beweerde verkrachting. Die amptenaar sal tydelik geskort bly totdat die hofsaak afgehandel is. Die vermeende verkragter is 2 dae na die voorval in hegtenis geneem. Springbok Magistrate Court has denied bail to 56-year-old Department of Education official who is accused of having raped a 9-year-old child. The case has been postponed to the 4th of August as investigations led by the police continues. Terwyl hy agter tralies bly, word hy steeds deur die Departement van Onderwys betaal. In Dutswa in die Oos-Kaap is 'n massa-gedenkdiens gehou vir die 10 jong mense wat byna 2 weke gelede in 'n motorongeluk dood is. Die jong mense was op pad dorp toe die voertuig waarin hulle was omgeslaan het. Een van die jong mense het 'n motor gekoop en wou sy vreugde met sy vriende deel toe die tragedie hulle tref. 6 van hulle was leerlinge by die Massadiens senior sekondêre skool. We are very much traumatized by the situation. We were busy with our preparations for our trial examinations. But what happened now, this mishap has disrupted our plans. As learners of the school, we feel very emotional. We do not know how to deal with the situation because we've never been in such a situation before. Die leerlinge se ouers is verpletter. We are really overwhelmed by this tragedy as parents of this community and of this school. We as parents, we have trusted the school with our children, not knowing that one day we'll have this moment. Verskillende departemente van die regering het bygedra tot die voorbereiding van die gedenkdiens. I actually interacted with the leadership here to say this is something that we ought to do because it's unprecedented, particularly in this village and neighboring villages, that you have a situation where 10 children diminish at a go.
6 van die oorledenes is reeds begrawe en die ander 4 gaan binne die volgende 4 dae ter ruste gelê word. Volgens statistieke Suid-Afrika se middeljaar bevolkingsskatting woon 60,6 miljoen mense nou binne die landsgrense. Meer as die helfte van hulle is vroue wat in die jeugkategorie val. Die algehele bevolkingsaanwas word nou geraam op 1,06% in die 2021 tot 2022 tydperk. Swart Afrikaner maak 81% van die totale Suid-Afrikaanse bevolking uit. Meer as 1/4 van die bevolking woon in Gauteng, gevolg deur KwaZulu-Natal. Gauteng en die Oos-Kaap ervaar na raming die grootste toestroming van migrante. We are seeing 2 provinces that are receiving more people than any other provinces. That is Gauteng. Gauteng is receiving a lot of people, both externally and from outside and internally in the country. And the majority of people that flock into Gauteng are from Limpopo. Whereas in the Western Cape, the majority of people who flock into the Western Cape are from the Eastern Cape. Volgens statistieke SA was daar 'n afname in internasionale migrasie wat 'n aanduiding is van die COVID-19 reisbeperkings. COVID-19 has indeed impacted on migration, but it hasn't impacted only on migration. It has impacted on all aspects of life, all facets of life, and indeed also on the ability of the health system of our country to cater for other aspects and attentions on health issues. Statistieke SA sê die lewensverwagting word geraam op 60 jaar vir mans en 65,6 jaar vir vroue. Die stad Kaapstad het die geskiedkundige Soutrivier markterrein aan die sosiale behuisingsmaatskappy Communique beskikbaar gestel om sowat 200 wooneenhede op te rig. Die stuk grond is onder 11 terreine wat 5 jaar gelede vir sosiale behuising geoormerk is. Die burgemeester van Kaapstad, Jordan Nuus, het meer besonderhede oor die vordering met verskeie bouprojekte verskaf. Kaapstad sukkel al jare lank met 'n behuisingsagterstand. Die agterstand staan nou op meer as 350.000, 'n probleem wat deur COVID-19 vererger is. Volgens Nuus maak die Soutriviermarkontwikkeling geskiedenis. Dit gaan 'n 9 verdieping behuisingskompleks wees naby aan sosiale en ekonomiese dienste. Hierdie persele het ongelooflik stadig deur die proses gegaan. En dis presies hoekom ek hierdie prioriteitsprogram gestig het 'n paar maande gelede. Nou vergader ons elke paar weke, ten minste 1 keer 'n maand. Ons sien wat is die vordering op elke een van daai stukke grond, elke een van daai persele, en ons maak seker ons druk hulle deur die proses so gou as moontlik. Die Pickwick-vegterrein, ook in Soutrivier, het ook goedkeuring gekry. Hier gaan sowat 600 wooneenhede na verwagting gebou word. Nuus sê terwyl bouwerk aan die Soutriviermarkterrein so gou as moontlik kan voortgaan, gaan die bodproses vir Pickwick na verwagting eers vroeg volgende jaar afgehandel wees. When we cancelled the entire program in 2018 October, because it was bundled together, it would have been given to one service provider, and we felt that was not competitive. Opposisiepartye in die raad sê hulle is nie gekant teen sosiale behuisingsontwikkelings nie, maar dat die proses deursigtig moet wees. This issue that he announced this morning doesn't excite us. It's not his program. In fact, everything that he said here in the morning, everything that he said to us was said by Delil. CBD and Khayelitsha has been waiting for a project to be realized almost 15, 20 years. So if he's really serious about that, he will take the housing project as well, put it in Khayelitsha, in CBD, and say, right, that project that I was going to do there, I'm also going to do in Khayelitsha. Die behuisingsdrukgroep Reclaim the City is versigtig optimisties oor die aankondiging. Hulle het ook die kwessie van bekostigbaarheid geopper. Those of us who have been living in these occupations, in these occupied buildings, like Sissigol House and Albert Kasrada House, which also form part of the 11 sites, have been building an alternative. Die staat wil soveel as moontlik terreine vir sosiale behuising beskikbaar stel in 'n poging om 'n meer inklusiewe stad te bou. Vanessa Puna, SABC, Kaapstad.
Meer as 'n jaar na die vernietigende brand wat die Jagger Biblioteek by die Universiteit van Kaapstad in puin gelê het die instelling projekte van stapel gestuur om idees te kry vir die herbouing daarvan. In 'n nuwe benadering tot konstruksie is Suid-Afrikaners gevra om voorstelle te maak. 'n Uitstalling van verskeie idees van nagenoeg 350 mense, onder wie kinders, word nou vertoon nie ver van waar die vernietigende gebou staan nie. Die universiteit wil verseker dat die vernietigde Jagger Biblioteek uit die as herrys. Hierdie kunswerke verteenwoordig wat mense dink hoe die gebou moet wees en lyk. Die biblioteek was die tuiste van onder meer die Afrika Studies versameling waarvan baie artefakte onvervangbaar is. Well, the idea here was really to reimagine Jagger and to do something that was outside of UCT's conventional, look for a tender, get an established architecture firm or to put in a tender and rebuild the library. Op 18 April 2021 is daar met afgryse toegekyk hoe die biblioteek in vlamme opgaan. Maar hulp en bystand het van oor die wêreld gekom. Die versekering van 100 miljoen rand wat uitbetaal word, sal gebruik word en elemente van wat mense voorgestel het vir die gebou sal ook in ag geneem word. We're not doing a competition, we're taking elements and then it will go through process of approvals up to council and then we'll start the building. I don't know how long it will take for the architects to be done with it, but it was important for us to take the time to hear the people, our community, the people who stood with us when things were tough and the Jagger was down. Bokke sê, die brand het die universiteit ook 'n geleentheid gebied om te dink oor hoe argiewe bewaar en meer toeganklik gemaak kan word vir gebruik. Mariska Botha, SABC nuus, Kaapstad. En nou 'n oorsig van die dag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verstewig tot R16.56 teen die Amerikaanse dollar. Die JSE se indeks van alle aandele het op 138 punte hoër gesluit. Die goudpryse was laer en Brent-olie se prys het gestyg tot $106.26 per vat. Op die JSE se termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in September hoofsaaklik gestyg. Witmielies kos nou R95 per ton, meer, en koring is R18 per ton, goedkoper. Sonneblom en soja kos onderskeidelik R103 en R210 per ton, meer. In net minder as 'n week en 'n half begin die rugby kampioenskap in Suid-Afrika. Die Springbokke en hulle aardsvyande, die All Blacks, pak mekaar in die Bombela stadion in die Lauveld. Rugbykenners meen egter dat die Nieu-Seelanders nie tans op standaard is nie en moontlik hulle swakste span in jare is. Die Springbokke het 'n paar noue ontkomings gehad tydens die toetsreeks teen Wallis, maar kon tog daarin slaag om die knoop deur te haak. Tydens die reeks kon soveel moontlik spelers op die veld getoets word en die spanbestuur sodoende die Bokke se spylpel bepaal. Nieu-Seeland het 'n geskiedkundige nederlaag op tuisbodem teen Ierland gelei en het talle veranderings aan hul afrigtingspan gemaak. Die Bokke gaan egter volstoom voort met hul voorbereiding om nie onkant betrap te word nie. If you look at the athletes that they have and you look at the skill set they have available to them, it's probably going to be a game that's built around a lot of continuity and maybe moving the ball around a bit. So then again, they don't shy away from set-piece battles, which they showed against Ireland. So I think it's going to be a blend of set-piece battles and then also probably a little bit more continuity than what we saw in the Welsh series. Die Bokke wil nie 'n gekweste All Blacks span onderskat nie. Facing the All Blacks, I think it's one of the teams where you have to be on the A game all the time. So yeah, I think from us as a team, we've tried, preparing as much as we can. We all know that we'll be facing a different threat compared to Wales. So we're busy doing our prep, and we're trusting that will put us in a better place for the test next week. Die eerste 2 wedstryde kan bepalend wees in wie as algehele oorwinnaars uit die rugby kampioenskap tree.
Die Noord-Kaapse Richmond United Ladies Sokkerklub, dis nou die streekspan van die Banyana Doelskieter in Tabiseng Mahia, pleit vir geldelike ondersteuning vir die provinsiale klub. Mahia het 'n doel teen Botswana aangeteken tydens die pas afgelope Afrika Nasies beker toernooi. Sy is die jongste Banyana speler wat Suid-Afrika verteenwoordig het. Die Richmond United Ladies maak dan staat op skenkings en geldelike bystand van die afrigter en klubeienaar. Die 18-jarige in Tabiseng Mahia is afkomstig van Filippolis in die Vrystaat. Sy het haar sokkerloopbaan hier begin toe sy vir 'n manspan gespeel het. Haar passie vir sokker het posgevat toe sy haar pa se sokkersak na oefening gedraai het. In 2020 is sy opgeroep om deel te neem aan die 2020 onder 17 FIFA Vroue Wêreldbeker kwalifikasieringsronde teen Zambië. Dieselfde jaar het sy in die 2020 COSAFA onder 17 vroue kampioenskap gespeel. Hierdie jaar was sy die jongste speler wat gekies is om Suid-Afrika in die Afrikaanse beker in Marokko te verteenwoordig. En daar was sy ideaal toe sy haar eerste doel teen Botswana aangeteken het. Die 18-jarige is steeds op skool, maar handhaaf 'n gesonde balans. There is exam, so I'm going back to school tomorrow, surely because I have to get my schoolwork. Education is important. Sy het voorheen vir die Green Lovers Club in Filippolis gespeel. I saw this talented child, then I said, let me communicate with the parents and see if can't I bring this child closer. Haar spanmaats op de aar is oorstelp oor wat sy bereik het. She's a good player in the team. She's working hard. She's capable of doing whatever. When the coach is instructed to do something, she's doing it. She's a hard worker, Tabiseng Mahia. We as a team, we are really proud of her because she's doing us proud. Maar die klub waar sy speel sukkel finansiëel. Die afrigter en eienaar gebruik soms hulle eie geld om in die vroue se basiese behoeftes te voorsien. Banyana, they are the ones who are putting the country on the map, So the government and the SAFA and the sponsors must try to come on board so that they can match the salaries of the men and the women, so that everyone can be equal. Die Noord-Kaapse Departement van Sport, Kuns en Kultuur het slegs R350,000 vir sportkodes op sy gesit vir vroueontwikkeling vir die finansiële jaar. Reginald Witboy, SABC nuus, de aar in die Noord-Kaap. Ek dink wat Banyana vermag het, gaan nog oor 'n paar dae of maande regtig vir ons duidelik word. Ja, maar oor jare, want nou het ons weer die gesprek oor vroue se betaling teenoor mans, en jy kyk na die prestasies van Banyana teenoor Bafana, en jy vra duidelike vrae, ernstige vrae daaroor. Maar vir eers gaan ons nou groet. Ja, dit is amper vroue maand. Ons groet, ons praat weer. Mooi bly.